Kom ons vra vir die Here om vir ons die woord oop te maak. Ja, Here, die gebed van ons harte is dat elkeen van ons in hierdie oggenddiens 'n ontmoeting met U sal hê. Dankie Here dat U U woord vir ons gegee het, wat ons elke keer as ons dit oopmaak, wat ons wil ontmoet. En dat U Gees dit vir ons moontlik maak. Dat U Gees dit vir ons oopbreek. Dis die begeerte van ons hart vanmôre. Here, dat ons werklik waar hierdie woord sal hoor. Daarna sal luister, ons eie sal maak. En dat ons ook dit sal gaan leef in hierdie wêreld daar buite. Dankie Here dat ons weet dat dit U is wat spreek. Dat dit U woord is, dat U woord heilig is, dat dit nie mense woorde is nie, maar dat elke woord deur U geblaas is. Daarom Here, wil ons verootmoedig voor U woord en sê Here, spreek, want die diensknegt en die diensmaagd luister. Amen. Johannes14 vers 24. Hy wat my nie lief het nie, bewaar my woorde nie. Wat het ons tot dusver is hier, Johannes 14, een van die dinge wat ons tot dusver gehoor het, is die hele tyd dat hy sê, hy wat my lief het, bewaar my woorde. Ons het die afgelope tyd 'n paar keer daarna verwys, dat Jesus sê, as iemand 'n kind van my is, as iemand my lief het, wat gaan die teken wees dat hy my lief het? Hoe gaan jy sien of iemand vir Jesus Christus lief het? Hoe leef hy of sy? Bewaar hulle my woord. Nou kom hy en hy stel die negatief. En dit is belangrik om vir mekaar te sê, daar's nooit net twee persone in hierdie wêreld. Die wat hom lief het en die wat hom nie lief het nie. Die wat hom lief het, bewaar sy woord, en die wat hom nie lief het nie, wat sê die gedeelte? Bewaar my woorde nie. En die woord wat julle hoor is nie myne nie, maar is van my Vader wat my gestuur het. Dit het ek tot julle gespreek terwyl ek by julle bly. Maar die Trooster, die Heilige Gees, wat die Vader in my naam sal stuur, hy sal julle alles leer en sal julle herinner aan alles wat ek vir julle gesê het. Vrede laat ek vir julle na. My vrede gee ek aan julle. Nie soos die wêreld gee ek aan julle nie. Laat julle hart nie ontsteld word en bang wees nie. Julle het gehoor dat ek aan julle gesê het, ek gaan weg en ek kom weer na julle toe. As julle my lief gehad het, sou julle bly wees dat ek gesê het, ek gaan na my Vader, omdat my Vader groter is as ek. En nou het ek dit aan julle gesê voordat dit gebeur, sodat julle kan glo wanneer dit gebeur. Ek sal nie veel meer met julle spreek nie, want die owerste van hierdie wêreld kom en het aan my niks nie. Maar dat die wêreld kan weet dat ek die Vader lief het en doen net soos die Vader my beveel het, staan op, laat ons hier vandaan weggaan. Ongelooflike gedeelte. Deur hierdie hele gedeelte, en ek wil dit in die begin hanteer, want ons het al daaroor gesels, oor dat Jesus sê, die Vader is groter as ek. Daarom moet julle bly wees van die Vader is groter as ek. Ons het daaroor al gesels, en ons wil gesels oor die hele gedagte, dat dit sy woord is, die Vader se woorde is waarna julle moet luister. Dit beteken nie, en is baie duidelik uit die res van Johannes, dat Jesus nie God is nie. Oral in Johannes het Johannes mooi vir ons gewys dat Jesus, as hy praat oor homself, sê hy, ek is. Die woorde wat God gebruik het, as hy met die volk homself openbaar, hy sê, ek is, ego eimi. En is dieselfde wat Jesus gebruik, as hy met hulle praat, die hele tyd wys hy vir hulle, dat hy God is. Maar, terwyl hy op aarde was hy die gestuurde van die Vader. Daar het ons mekaar gesê, dat in die begin, voor enigiets geskep het die Vader, die Seun en die Heilige Gees 'n plan gehad.
En die plan was dat die seun sou kom na hierdie wêreld toe. Hy sou die gestuurde wees van die Vader. Hy sou kom na hierdie wêreld, hy sou sterwe aan 'n kruis en hy sou opstaan. En dit was hoe God dit beplan het om te wees. Daarom, omdat hy die gestuurde is en omdat hy mens geword het, hy vlees soos ons geword. In daardie sin het hy gekom as gestuurde en daarom is die Vader groter as hy, omdat hy die gestuurde is van die Vader. Die Vader is die een wat stuur, daarom is Jesus die gestuurde en daarom in daardie manier is Jesus nie so groot soos sy Vader. Hy het die plek van 'n slaaf aangeneem. Maar nou is hy verhewe. Hy sit aan die regterhand van God die Vader, waar hy kom om te oordeel. Wat sê dit vir ons? Die Vader en die Seun en die Heilige Gees is absoluut gelyk. So, dat hy groter is, dat die Vader groot is net in die bediening van die Seun. En ons het al baie daaroor gesels, so ek wil dit net in die begin noem, sodat as ek nie die res van die tekste by dit uitkom nie, dat jy sal weet, gaan luister die vorige preke daaroor, waar ook in diepte in Johannes al daaroor gesels het. Nou kom hierdie gedeelte, en Jesus sê vir hulle, die woord wat julle hoor is nie myne nie, maar is van my Vader wat my gestuur het. Dit het ek tot julle gespreek terwyl ek by julle bly. Die ongelooflike is, dat hierdie woord sou verder gaan. Hierdie woord sou uitgespreek word teenoor die mense wat luister, en elke keer as hulle luister, sou hulle ontmoeting met die Here gehad het. Nou Moses in die Ou Testament was die persoon wat 'n ontmoeting met God gehad het. Hy het 'n ontmoeting in die berg gehad, en dan het hy die volk gekom en vir hulle vertel wat sy ontmoeting met God was, en wat God vir hom gesê het. Nou kom ons in die nuwe verbond, en die nuwe verbond is soveel beter. Want in die nuwe verbond sê God, ek spreek met julle. Met elke individu, persoonlik. Nou elke keer as ek die woord van God hoor, die Logos, Jesus se woord, Logos, elke keer as ek dit hoor, wat hoor ek? Die Vader se stem. So Jesus is besig om vir hierdie mense te sê, hierdie disippels te sê, hoor hierso, hoe ongelooflik bevoorreg is julle. Want julle hoor direk die stem van die Vader. So elke keer as jy die Bybel lees, dis hoekom ek nie kan verstaan, dat mense ekstra stemme van die Here wil hoor nie. Hier het hy dan gepraat. In die laaste dae sal hy met julle praat deur sy Seun, deur die Logos, deur die woord. En ons het dit tot ons beskikking vandag ook in elektroniese formaat. En jy kan dit lees. En elke keer as jy dit lees, wat hoor jy? Die Vader se stem. Kan jy verstaan hoe dit moes gewees het, of wat God wou gehad het deur Jesus Christus, die mens moes ervaar, elke keer as jy die woord lees? Hoe bevoorreg is ek nie? En dan gaan hy verder oor hierdie gedeelte praat, oor die woord en oor die verstaan van die woord. Hy sê vers 26, maar die Trooster, die Heilige Gees, wat die Vader in my naam sal stuur. Ons het die vorige keer het ons gepraat oor dat die Heilige Gees die advokaat is, dis die Griekse woord hier, dat hy die advokaat vir ons is, dat hy die een is wat vir ons intree. Maar hier word nou verder uitgebrei oor wat is die werk van die Heilige Gees? As jy wil weet vandag, Johan, wat is die werk van die Heilige Gees? Wat doen die Heilige Gees? En daar's verskillende kerke wat verskillende goeders aan die Heilige Gees gee, en baie van dit is godslasterlik. Maar die Bybel kom en hy sê vir ons, wat kom doen die Heilige Gees? Luister na daai gedeelte. Wat kom doen die Heilige Gees? Wat die Vader in my naam sal stuur, hy sal julle alles leer en sal julle herinner aan alles wat ek vir julle gesê het. Dis die werk van die Heilige Gees. So die werk van die Heilige Gees in my lewe is om my wat? Om my te herinner en my te leer aan alles wat Jesus gesê het. En as ek die Heilige Gees in my het, dan is dit wat moet plaasgevind in my lewe. Onthou jy, as jy kyk na die apostels in Johannes
vertel Johannes vir ons, die apostels, hoe daar dinge verander het in hulle lewens. Hoe dinge wat Jesus gesê het, hulle nie verstaan het nie, en hoe hulle dit later verstaan. Kyk gou na Johannes 2. Blaai gou na Johannes 2, vers 19 en 22. Ek lees spesifiek hierdie teksvers, ek gaan nou weer terugkom na hierdie teksvers, want daar is meer in hierdie teksvers as wat ek net nou wil eers aanhaal. Ek sal weer terugkom na die teksvers toe. Johannes 2 vers 19 tot 22. Jesus antwoord en sê vir hulle, breek hierdie tempel af en in 3 dae sal ek dit oprig. En die Jode sê, 46 jaar lank is aan hierdie tempel gebou en sal hy dit in 3 dae oprig? Maar hy het oor die tempel van sy liggaam gespreek. En toe hy opgestaan het uit die dode, het sy disippels onthou dat hy dit vir hulle gesê het en hulle het die skrif geglo en die woord wat Jesus gespreek het. Het hulle verstaan op daai stadium wat Jesus van praat? Ok, so later aan het hulle dit verstaan. Later aan het die Gees dit vir hulle oopgemaak. Johannes 12 vers 16. Johannes 12 vers 16 sê, dit het sy disippels egter eers nie verstaan nie, maar nadat Jesus verheerlik is, toe het dit bygeval dat hierdie dinge van hom geskrywe was en dat hulle dit aan hom gedoen het. Die voorspelling wat Jesus gehad het, wat met hom sou plaasvind, nadat dit alles plaasgevind het, het die disippels dit verstaan. Het hulle daai tyd verstaan? Nee, die Gees se werk. Hoofstuk 20 vers 9, kom ek lees dit net vir julle. Want hulle het nog nie die skrif verstaan dat hy die dode moes opstaan nie. Hulle het nie die skrif verstaan nie. Wat het hulle nodig gehad om die skrif te verstaan? Die Heilige Gees. Dis die werking van die Heilige Gees. So die Heilige Gees maak dat ek God se woord kan verstaan. In die Nuwe Testament staan daar 'n baie interessante gedeelte. Miskien het jy dit al gelees en het gewonder, wat beteken dit? In Matteus 13 vers 52 staan die volgende. Luister gou na hierdie. Toe sê Jesus, dis Jesus aan die woord, toe sê hy vir hulle, daarom is elke skrifgeleerde wat 'n leerling geword het in die koninkryk van die hemel, soos 'n huisheer wat uit sy skat nuwe en ou dinge tevoorskyn bring. Wat beteken? Wat beteken dit dat elke skrifgeleerde, elke persoon wat hy nou van praat in die koninkryk van die hemel, dit beteken iemand wat ingekom het in die koninkryk, iemand wat wedergebore is, het ingekom in die koninkryk. Elke persoon wat ingekom het in die koninkryk is soos 'n skrifgeleerde, wat 'n leerling, soos 'n huisheer wat uit sy skat nuwe en ou dinge tevoorskyn bring. Wat gebeur? Is terwyl ek die Bybel lees ek hierdie dinge wat in die Ou Testament is, en dit maak vir my sin, maar die Ou Testament, nie net die ou dinge maak vir my sin nie, maar ook waarheen hulle wys, die nuwe dinge. So as ek die Bybel lees, dan lees ek byvoorbeeld vir Johan wat 3 dae in die vis se maag is. En wat se nuwe dinge kom daaruit tevoorskyn wat die Gees vir my openbaar het vanuit die Nuwe Testament? Dat Jesus sou sterwe in 3 dae en 3 nagte in die graf sou wees en daarna opstaan. Nuwe en ou dinge, maar dit vind alleenlik plaas in die Bybel deur die werking van die Heilige Gees in ons lewens. So dis die werk van die Heilige Gees. As jy wil sê en jy wil vir iemand vertel, wat is die werk van die Heilige Gees? Hy is ons advokaat, hy tree vir ons in. Maar nie meer is dit. Hy breek vir ons die woord oop. En hy leer vir ons dit, sodat ons dit kan verstaan, die ou dinge en die nuwe dinge. En hy leer ons dit. En daarom, my liewe broer en suster, is dit onmoontlik vir iemand wat nie die Gees het nie, om te groei vanuit die skrif. Want dit is vir die wêreld dwaasheid. En baie mense sê hulle verstaan die Bybel, maar hulle leef nog steeds soos wat hulle geleef het terwyl hulle in die wêreld was, en daardeur openbaar hulle dat hulle glo nie dat God se woord die waarheid is nie. Hulle glo dit is dwaasheid. En daarom leef hulle dit nie. Want as jy dit werklik waar geglo het dat dit God se woord is, sou jy dit geleef het.
Dis die Gees se werking. En dan gaan hy verder, want hy wil uitbou oor wat gebeur met hierdie pad, met die Gees wat binne in my kom woon, wat gaan in my lewe plaasvind? Wat gaan plaasvind met die woord wat ek gaan ontdek? Die dinge wat ek gaan leer vanuit die woord uit. Wat gaan plaasvind? Vers 27, Johannes14. Vrede laat ek vir julle na. My vrede gee ek aan julle. Nie soos die wêreld gee ek aan julle nie. Laat julle hart nie ontsteld word en bang wees nie. Vrede laat ek vir julle na. Vandag nog, as jy vir 'n Jood vra, wanneer weet jy dat die Messias het gekom? Die Jode wat 'n verwagting het die Messias op pad. As jy met daai Jood praat en jy sê vir hom, hoor hierso, wat moet die Messias kom doen? Voordat jy sal glo dat die Messias hier is, wat sal hy vir jou sê? Eerstens, die tempel moet herbou word. Wat het Jesus nou net gesê oor die tempel? Ons gedeelte gelees, Johannes 2. Wat sê hy? Ek gaan die tempel afbreek en in 3 dae gaan ek kom. Dit was die vervulling dat hy die wat is? Die Messias is. Ongelukkig, die Jode vandag nog het die verwagting, en baie Christene, dat die tempel nog steeds weer gaan herbou word. Terwyl Jesus sê, ek is die tempel. En dan, my kinders is ook nou die tempel. En die gemeente is die tempel. En ek kom maak woning by die tempel. 'n gebou sal nooit weer 'n tempel wees nie. Daarom in die hemel, wat sien ons in die hemel? Was daar 'n tempel? Nee, want God is die tempel. Hy is die tempel. So dis een van die eerste dinge wat die Jode sê. Die tweede wat die Jode sê, dan moet vrede kom, die Messias sal vrede bring tussen al die volkere. Dis presies wat gebeur in die kerk. Is dit nie? In die kerk sit mense uit elke volk, en stam, en taal, en nasie, en hulle is almal familie van God. Tweede vervulling wat Jesus gemaak het. Die derde is, terwyl hy met hulle praat, sê hy vir hulle, vrede laat ek vir julle na, my vrede gee ek vir julle. Die woord hier so uit die Hebreeus uit, in die taal wat Jesus sou gepraat het, sou hy vir hulle gesê, shalom. Shalom. En hierdie woord is 'n woord wat die Jode vir mekaar sê, as hulle mekaar groet, sê hulle vir mekaar shalom. Wat sê hulle daardeur? Ons verwag die vredesryk wat moet kom deur die Messias. Jesus staan op die toneel en hy sê vir hulle, ek gee julle shalom. Julle sal shalom hê in my. Die vredesryk het aangebreek, want ek het aangebreek. Luister gou 'n paar in die Ou Testamentiese gedeeltes wat ek gou graag saam met julle wil lees. En naamlik ons moet gaan na wat dit nie beteken nie. Jesaja 9 vers 6 tot 7. Kom ek lees vir julle. Jesaja 9 vers 6 tot 7 staan die volgende. Wil julle dit opsoek? Goed, soek dit op. Jesaja 9 vers 6 tot 7. Jesaja 9 vers 6 tot 7 staan die volgende: tot vermeerdering van die heerskappy en tot vrede sonder einde op die troon van Dawid en oor sy koninkryk, om dit te bevestig en dit te versterk deur reg en deur geregtigheid, van nou af tot in ewigheid. Die ywer van die Here van die leerskare sal dit doen. Die Here stuur 'n woord in Jakob en dit sal val in Israel. Dit is die vooruitskouing van wie wat sou kom. Jesus Christus is die vervulling daarvan. Hy sit op die troon van Dawid en elke keer as hy vir hulle gelykenis vertel, dan sê hy, die koninkryk van God kan vergelyk word met, wat sê hy vir hulle? Die koninkryk van God het gekom. Die koninkryk van God het gekom. Die koninkryk van God het aangebreek. Dis is hier.
Esegiel 37 vers 26. En ek sal 'n verbond van vrede met hulle sluit. Dit sal 'n ewige verbond met hulle wees, en ek sal hulle daar bring en hulle vermenigvuldig, en ek sal my heiligdom in hulle midde vestig vir ewig. Hoe is daai teksvers vervul? Luister weer na daai teksvers. Esegiel 37 vers 26. En ek sal 'n verbond van vrede met hulle sluit. Wanneer het Christus dit gedoen? Hier, jy het dit nou net gelees. Vrede gee ek vir julle. Luister verder wat hy sê. Ek sal 'n verbond van vrede met hulle sluit. Dit sal 'n ewige verbond met hulle wees. En ek sal hulle daar bring en hulle vermenigvuldig. Hoe sal hy hulle menigvuldig? Die kerk sal groei. En ek sal my heiligdom in hulle midde wees vir ewig. Heiligdom in hulle midde wees. Jesus sê, julle is die tempel. Ek sal in julle midde wees. Maar nie net as julle saamkom nie, as jy ook alleen gaan, sal jy die tempel wees en ek sal dit heilig maak en ek sal by jou woon. Unbelievable. Goed, dan Haggai. Haggai 2 vers 9, ek gaan net daai gedeelte lees. Daar's baie uit die Ou Testament. Haggai 2 vers 9. Die toekomstige heerlikheid van hierdie huis is besig om te praat oor die tempel. Haggai is besig praat oor die tempel. Die tempel moet herbou word. Dan praat hy oor die tempel. Hy sê vir hulle, die toekomstige heerlikheid van hierdie huis sal groter wees as die vroeëre, sê die Here van die leerskare, en op hierdie plek sal ek vrede gee, spreek die Here van die leerskare. Nou as jy deur die Heilige Gees hierdie gedeelte lees, dan verstaan jy, die heerlikheid van hierdie huis sal groter wees. Hoe is die heerlikheid van die huis groter as die tempel? Want Jesus is die tempel, is Jesus se heerlikheid groter as enige gebou wat nog in die geskiedenis opgerig is ter ere van hom. Amen. En wat sê hy dan? En hy sê vir hulle, en op hierdie plek sal daar vrede wees. Wat 'n plek? Daar waar God sy woning maak tussen mense sal 'n plek wees van absolute vrede. Ons gaan nou daarby kom, hoekom het jy dit? Hang net aan. Maar dis wat die Bybel vir ons vertel. Die Bybel vertel vir ons dat Christus gekom het en hierdie ongelooflike vrede vir ons beloof het. Maar hy sê, nie soos die wêreld nie. Dis belangrik. Nie soos die wêreld. Nou sê Matteus toe blaai, Matteus 10. Blaai gou daarna toe, Matteus 10. Wat vir my so ongelooflik is, dat God vir ons antwoorde gee in sy skrif vir alles, vir elke vraag wat daar is. En dit is interessant genoeg, in Matteus 10 gaan hy die vorige afgaande 2 verse gaan ek vir julle lees, voor ons kom by hierdie gedagte wat hy vir hulle sê rondom die wêreld waarna hy vir hulle stuur. Hy vertel vir hulle in vers 32 van Matteus 10. Hy sê, elkeen dat wat my sal bely voor die mense, hom sal ek ook bely voor my Vader wat in die hemel is. Maar elkeen wat my verloon voor die mense, hom sal ek ook verloon voor my Vader wat in die hemel is. Dit is interessant genoeg dat in hierdie gedeelte in Johannes word ook vir ons baie duidelik daarop gesê dat ons God se woord moet bewaar. So ons moet dit verkondig. Hier sê Jesus in Matteus dat die persone wat dit sal doen, die persone wat God se naam sal bely in die wêreld, wat vir mense sal vertel oor Jesus Christus, wat sal met hulle gebeur? Kyk na vers 34. Moenie dink dat ek gekom het om vrede op aarde te bring nie. Ek het gekom om vrede te bring nie, maar die swaard. Want ek het gekom om tweedrag te verwek tussen 'n man en sy vader en tussen 'n dogter en haar moeder en 'n skoondogter en haar skoonmoeder en 'n mens se huisgenote sal sy vyande wees. Wie vader of moeder bo my liefhet, is my nie waardig nie, en wie seun of dogter bo my liefhet, is my nie waardig nie, en wie sy kruis nie neem en agter my volg nie, is my nie waardig. Wat sê Jesus oor hierdie wêreld? Hoe gaan die wêreld teenoor ons voel? Hoe gaan die persone wees wat in die wêreld lewe? Hoe gaan hulle voel teenoor jou wat 'n kind van die Here is? Gaan hulle vir jou lief wees? Gaan daar vrede wees tussen julle? Glad nie. Julle sal vyandig wees. Hulle sal julle haat. Hulle sal julle vervolg. Hulle sal al wat sleg is vir julle sê. Wees bly, want jou naam is opgeskryf in die boek van die lewe. Wees bly in daardie tyd.
So dis nie die vrede wat die Here vir ons beloof nie. Die Here beloof nie vir jou dat as julle almal by mekaar kom en julle bid vir vrede in Suid-Afrika, die Here gaan sê ek gaan dit vir julle gee nie. Dit was nie een van sy beloftes nie. En Paulus sê as ons bid vir die vrede van die land, is dit maar net dat hy ons asseblief die evangelie kan verkondig en dit kan versprei. Maar die vrede van die wêreld word nêrens vir ons as kinders van die Here beloof nie. So as jy in jou hart het 'n gedagte en 'n gebed in jou hart het vir vrede in Suid-Afrika en vrede in die res van die wêreld, my liewe vriend en vriendin, skryf dit op jou Billy button want dit gaan nie gebeur. Daar's tydperke van vrede wat God vrede toelaat, maar is nie wat hy beloof vir die kind van die Here nie. En as jy soek na 'n wêreldse vrede en 'n vrede tussen broers en susters wat nie kinders van die Here is nie, in familie wat nie kinders van die Here is nie, met kinders van die Here, en jy teenoor jou mense by die werk, daar moet vrede wees. Daar sal nooit dit wees as jy 'n kind van die Here is. Die enigste vrede wat jy as 'n kind van die Here gaan ervaar in hierdie wêreld, is solank jy jou mond hou oor Jesus Christus. Maar die belofte is, as ons sy naam bely, sal ons nie vrede in hierdie wêreld hê nie. Wat 'n vrede sal ons wel hê? Die vrede wat God ons beloof is, eerstens, die oomblik as ek wedergebore word, en die Gees kom woon in my, en die Bybel sê vir ons, die wat my woord bewaar, ek en die Vader sal saam met hom kom, woning maak. Okay, so dis amazing. So die eerste vrede is, die hele Ou Testament vertel vir ons, en in die begin van die Nuwe Testament, en Romeine in die begin vertel vir ons, daar is geen vrede tussen God en mens nie. Romeine 1 begin dit baie duidelik om te sê, God se toorn is oor die mense, omdat hulle goddeloos is. Hy sê, is daar iemand wat goed is, sê die profete? Nee, selfs nie. Almal het afgewyk. En nou kom Jesus Christus, en hy sterf aan die kruis, en hy dra ons sonde, en deur Jesus Christus kom daar vrede met die Vader. Ek kan nou met die Vader praat. Wat 'n ongelooflike ding wat plaasvind vir my as kind van die Here. Ek kan met die Vader praat enige tyd van die dag. Hoekom? Want daar's vrede tussen my en God, bewerkstellig deur sy seun Jesus Christus. Okay, nou op hierdie stadium moet julle almal smile, want dit is amazing news. Okay, dis die eerste. Die tweede van die vrede wat hy vir ons beloof is, daar sal geen meer vrees in julle wees oor enigiets wat gaan gebeur in die toekoms nie. Daar behoort geen meer vrees in jou te wees oor enigiets wat in die toekoms gaan gebeur. Ongelooflike twee gedagtes. In die geskiedenis van die kerk het jy 'n ou gehad met die naam van Luther. En Luther het nooit hierdie vrede ervaar in die begin. Luther het 'n vrede gesoek tussen hom en God en hy kon dit nie kry nie. Want die hele tyd het hy ervaar in sy lewe, hier's 'n aanklag op sy lewe, hy het sonde in sy lewe en hy kan nie vrykom daarvan. En Luther hardloop rond en hy gaan bely sy sonde voor die priester. En hy sê vir die priester, priester, ek het sonde gedoen. En die priester luister na hom en Luther bely al sy sonde wat hy kan aandink. Die arme priester het mal geraak want Luther het so baie sonde gehad wat hy moes bely. En dan bely hy al sy sonde, hy stap uit. En dan onthou hy nou net, hy het dit bietjie met verwaandheid gedoen, sy belydenis. Dan draai hy om en hy stap weer terug en hy gaan bieg weer vir die priester. En dan sê die priester, maar wat wil jy moet nou bely? Ek het al lank vir jou geluister oor alles wat jy bely. Dan sê ek nou net onthou, ek het weer 'n sonde gedoen. Hoekom het Luther dit gedoen? Luther het dit gedoen omdat die Katolieke Kerk vandag nog glo dat as jy sonde doen en jy sterwe, jy nie hel, nie vaarvuur. Jy sal moet goedes doen en jou familie sal moet bid, kliphard, dat jy in die hemel kan kom. Maar dis waar jy op baie stadium is. Luther het dit geweet en daarom kon Luther nooit vrykom van die onvrede in sy hart nie, want dalk doen hy nou 'n sonde op hierdie oomblik en dan as hy nou sterwe, gaan hy nie by God wees nie. En toe ontdek Luther
God van die Bybel. En deur sy genade het daar vir my verlossing gekom. En hy het al my sonde van die verlede, die hede en die toekoms aan die kruis van Golgotha gedra. En wie wat ontdek liete? Vrede. Vrede. Luister wat sê Efesiërs 2 vers 13. Maar nou is Christus Jesus, het julle wat vroeër ver was, naby gekom deur die bloed van Christus. Julle wat ver was, het nou naby gekom. Hoe? Deur die bloed van Christus. Want hy is ons vrede. Hy is ons vrede. Wie is ons vrede? Christus is ons vrede. Hy wat albei een gemaak het en die middelmuur van skeiding afgebreek het. Almal een gemaak. Wie almal een gemaak? Heiden wat tot bekering kom en Jood wat tot bekering kom, met Christus in homself een gemaak. En wat het gebeur? Tussen gelowiges uit albei volke. Wat het gebeur met hulle? Daar is nou vrede tussen alle volkere. Daarom kan daar kerke oor die wêreld en mense wat mekaar nie kan verdra, die mense wat daar buitekant in die wêreld is, hierdie volkere kan mekaar nie verdra nie, sit hulle almal Sondag in die kerk. En hulle luister na die evangelie en daar's vrede tussen hulle. Want hulle is broers en susters in Jesus Christus. Vers 15 van Efesiërs 2, deurdat hy in sy vlees die vyandskap tot niet gemaak het, naamlik die wet van die gebooie wat in entsettinge bestaan, sodat hy deur vrede te maak, die twee in homself tot een nuwe vlees kon skep. Die Jood en die heiden kon nie mekaar uitkom nie. Hoekom? Want daar was reinigingswette, daar was goedes wat hulle moes gedoen het. En Jesus Christus kon vervul al die reinigingswette. Hy is die vervulling daarvan. Hy is die lam wat geoffer is. Hy is die bloed. Hy is die een wat reinig maak. Nie jou hande wat jy was nie. Nie jou klere wat jy was nie. Dis hy wat reinig maak. En wat doen hy? Deur dit te dra ook aan die kruis bring hy Jood en heiden by mekaar uit in Jesus Christus. Vers 16 sê en albei in een liggaam met God kon versoen deur die kruis nadat hy daaraan vyandskap doodgemaak het. Ongelooflik van 'n kind van die Here is, die kind van die Here is die bewys van absolute vrede wat daar is, omdat hy ervaar elke dag van sy lewe, dat as ek vandag sterwe, is ek in die teenwoordigheid van God, en ek het geen vrees daaroor. En dit kan alleenlik waar wees, omdat die Nuwe Testament waar is. Dit kan alleen waar wees dat Johan Louw vanmôre hier staan in absolute vrede, kan alleen waar wees, omdat Jesus Christus vir my gesterf het. Maar daar moet ook vrede wees, dat God in beheer is van alles. Ek hou van die gedeelte, waar Jesus die storm stil maak. Vandag vir julle die verhaal vertel, julle ken die verhaal. Jesus sit op die boot en hy is besig om te slaap. Almal wat weet dat God in beheer is, slaap terwyl die storm woed daar buite. Ja. Weet nie waarvan ek praat. As jy weet God is in beheer, dan slaap jy terwyl almal besig is om water uit te gooi. Krisis beheer en Jesus slaap. En hulle maak hom wakker en sê, gee nie om dat ons vergaan nie. En die Bybel sê vir ons, vrees het hulle aangepak. Hulle was bang vir dit wat besig was om te gebeur met die storm en alles. Jesus staan op en hy sê, julle klein gelowiges. Hy sê, storm bedank. Doodstil. Wie wat hoor jy dan verder in die teksvers? Net daarna, wat gebeur net daarna dat Jesus sê, storm om stil te maak? Wat gebeur net daarna? Wat sê die Bybel vir ons, wat het daarna gebeur? En die apostels was met vrees vervul. Hoekom? Het jy al iemand gesien wat in een oomblik 'n see kan stil maak? Ek vrees hom baie meer as wat ek nou die see vrees. Dis wat moet plaasvind in jou lewe as jy kind van die Here is. As jy verstaan hoe groot my God is, dan moet ek vir jou sê, dan besef jy, geen storm is groter as hy nie. En ek vrees hom
meer as enigiets in hierdie wêreld. En as jy by daai punt in jou lewe gekom het, wat gebeur? Jy slaap as die storm aan die gang is. Ongelooflik. Vrede, laat ek vir julle na, my vrede gee ek vir julle. Dit is interessant genoeg in Openbaring, word vir ons vertel dat een van die persone wat die koninkryk van God nie sal beerwe nie. Dit is interessant. Een van die groepe wat die koninkryk van God nie sal beerwe nie, is wat? Luister hierna. Openbaring 21 vers 8 sê, maar wat die vreesagtiges aangaan, wat die vreesagtige, deilois in die Grieks, mense wat bang is, wat die vreesagtiges aangaan en die ongelowiges, is dieselfde groep, is dit nie? En die ongelowiges en die gruwelikes en die moordenaars en die hoereerders en die towenaars en die afgodsdienaars en die leenaars, hulle is deel in die poel wat brand met vuur en swaal. Dis die tweede dood. Wie gaan een van die groepe wees wat in die hel gaan beland, is die wat vreesagtig is? Hoekom? Want God het vrede kom bewerkstellig vir jou. En as jy lewe in 'n vrees, wat sê dit vir my van jou? Jy verstaan nie wie God is nie. En ek weet daar's tye in jou lewe wat jy vrede het en dan is daar tye wat jy nie vrede het, tye wat jy vrede nie vrede nie. Die rede daarvoor, die oomblik as jy jou vertroue in jouself beginne plaas, is die tye wanneer jy nie meer vrede het. En daai oomblikke waar jy besef, wie wat, God is in beheer van alles. Jesus is besig in hierdie gedeelte oor en oor vir hulle te vertel dat hulle moet die woord van God bewaar. Hulle moet dit vertel. Hulle moet dit uitdra. En dan is daar 'n ongelooflike wat Jesus sê. Hy vertel vir hulle dat hy na die Vader toe gaan. En hy sê julle moet bly wees dat ek na die Vader toe gaan. En die ongelooflike is die Bybel vertel vir ons hoekom ons so bly moet wees. Die oorwinning is behaal. Hy sit aan die regterhand van God die Vader. Hy is in beheer van alles wat plaasvind. Hy tree vir ons in, want hy is ons hoëpriester wat intree vir ons elke oomblik van die dag tot in ewigheid. En daarom is die gelowige enorm bly dat hy gaan. En dat hy by die Vader gaan wees, maar hy sê hy gaan net vir 'n bepaalde tyd wees. Hoekom? Hulle sou hom weer sien na die opstanding. Hulle sou weer ontmoet met hom na die opstanding, maar meer as dit. Met die uitstorting van die Heilige Gees word ons vertel deur Johannes14 dat hy en die Vader sal ook by ons kom woning maak. En daarom het die gelowige elke liewe dag van sy lewe 'n ontmoeting met die lewende God wat in hom is. Jesus gaan die laaste gedeelte gaan hy nou afsluit. Wil jy moet weer terugblaai as jy daar by Johannes weg beweeg het, Johannes 14. Vers 29 staan daar, en nou het ek dit aan julle gesê, voordat dit gebeur het, soos julle, dat julle kan glo wanneer dit gebeur. Jesus sê vir hulle, wie wat, ek weet alles wat gebeur. Ek is in beheer van alles wat gebeur. En daarom kan ek julle vertel, voordat dit gebeur, wat gaan gebeur. Vers 30, ek sal nie veel meer met julle spreek nie, want die owerste van hierdie wêreld kom en het aan my niks nie. Die owerste van hierdie wêreld is aan die kom. Wie is die owerste van hierdie wêreld? Die duiwel. Die duiwel is aan die kom, en ek het niks aan hom. Die woord daar beteken dat die duiwel het geen houvas op Christus nie. Daar is niks aanklag teen Christus nie. Hoekom? Want hy is sonder sonde en hy sê ek is nie van hierdie wêreld nie. En daarom het die duiwel geen houvas op hom nie. En dis die interessante, is dat Jesus is besig om nou verder vir hulle te vertel oor wat in sy lewe plaasvind. En omdat hy bely wat in sy lewe, kan die Christen ook bely dat dit dieselfde is in my lewe. Het die duiwel enige houvas in my lewe? Is hy oorwin? Absoluut. Want meeste van ons gaan doen, ons gaan speel in sy graveyard. Die oomblik as ek besig is met sonde in my lewe en ek is besig om vas te hou in sonde in my lewe, het ek geen vrede nie. Weet jy dit?
As jy besig is met jou sonde in jou lewe, wat gebeur? Is die eerste ding wat weggaan in jou lewe. Jy kan nie meer met God behoorlik praat nie en jy het geen meer vrede nie. En ek sien hoe mense in die kerk sit Sondag. En hulle sit daar en ek kan kyk na jou gesig en ek sien, daar's geen vrede nie. Hoekom weet ek as nie vrede nie? Ek hoef nie eers vir jou te kom vra nie, ek weet dit. Jy's besig met sonde in jou lewe. As kind van die Here, gaan jy alleenlik vrede hê, vrede wat uitstraal uit jou gesig uit, omdat jy vrede het met God en omdat jy jou sonde bely voor hom en laat staan. En as jy weer 'n sonde doen, dan bely jy dit en laat staan dit. Jy hou nie aan met sonde nie, want aanhou met sonde steel jou vrede. Het jy vrede? Want as jy nie het nie, is daar 'n probleem, jy is besig om in sonde te lewe. Want Jesus sê, ek gee jou vrede, ek gee jou volkome vrede. Vers 31 sê, maar dat die wêreld kan weet dat ek die Vader lief het en doen wat net soos die Vader my beveel het, staan op, laat ons hiervandaan weggaan. Jesus is besig om in die laaste gedeelte vir hulle iets te vertel oor die Satan wat gaan kom, wat geen deel aan hom het. Sy besig om vir hulle te vertel, weet jy wat? Die Satan doen presies wat die Satan wil doen. En die Satan gaan kom en gaan sorg dat ek gekruisig word. Maar moenie vir een oomblik dink, ek doen dit nie uit vrye keuse nie. Ek is nog steeds in beheer. En daarom sê die res van die Bybel vir ons, Pilatus en Herodes het saam geplan om alles te doen wat God vooraf bepaal het. Die goddelose doen wat hulle wil doen, goddeloosheid. Maar God is in beheer van alles. Daarom bely die kind van die Here, God, U laat alles meewerk ten doen goede vir die wat U lief het. Hoekom? Want hy's in beheer van alles en geen persoon in die wêreld kan enigiets aan my doen as God dit nie toelaat in my lewe nie. Wie wat beteken dit vir jou as kind van die Here? Vrede. Vrede. Amazing. Dink daaroor. Niemand kan enigiets in hierdie wêreld aan my doen as God dit nie toelaat nie. As iemand my werk steel van my, God is in beheer. As ek al my geld verloor, God is in beheer. As ek môre my kind verloor in 'n motorongeluk met 'n dronk bestuurder, jy het te vinnig gesê, dink gou daaroor. God is in beheer. As ek môre kanker kry, God is in beheer. Niks in my lewe kan plaasvind sonder die beheer van God nie. En Jesus sê, ek gaan kruis toe, maar onthou een ding, is nie omdat ek beheer verloor het nie. Johannes 10, ek wil net 'n paar teksverse vir julle lees. Johannes 10 vers 11, ek is die goeie herder. Die goeie herder lê sy lewe af vir die skape. Jesus is die aktiewe persoon, ek lê my lewe af vir my skape. Vers 15, net soos die Vader my ken ek ook die Vader en ek lê my lewe af vir my skape. Ek lê my lewe af vir die skape. Ek doen dit. Vers 18, niemand neem dit van my af nie. Niemand neem my lewe van my af nie. Maar ek lê dit uit myself af. Ek het die mag om dit af te lê en ek het mag om dit weer te neem. Hierdie gebod het ek van my Vader ontvang. Hierdie bevel het ek van my Vader ontvang. Ek is in beheer. As ek my lewe wil aflê, dan doen ek dit uit vrye keuse. Wanneer het daai vrye keuse plaasgevind? Voor die grondlegging van die aarde. Die Vader, Seun en die Heilige Gees het die Seun gesê, ek sal my lewe aflê vir die kerk. En hy het 'n vrye keuse vir jou en vir my gedoen. Dis awesome. En daarom sê die kerk van die Here Jesus Christus, daarom is daar enorme vrede vir ons, want niks kan ons skei nie. Ons is meer as oorwinnaars deur hom wat vir ons lief het. En Jesus sluit af en hy sê, maar dat die wêreld kan weet dat ek die Vader lief het, doen net soos die Vader my beveel het. Jesus gaan terug na wat hy in die vorige gedeelte gesê het en hy sê, as jy my lief het, sal jy my gebooie bewaar. Wat doen Jesus? Hy bewaar
God se gebooie. Jesus is die absolute beeld van hoe die Christen hoort te lyk. Kyk mooi dan. Jesus kom in die wêreld in en hy doen alles wat sy Vader hom beveel het. En hy weet dat dit wat die Vader hom beveel het, gaan hy sy lewe verloor. En daarom die oproep wat Jesus het tot sy volgelinge is, neem jou kruis op, volg my. En Jesus het die hele tyd vrede gehad. Niemand kan dit van hom weggeneem het nie, want Jesus het geweet, sy Vader is in beheer. Niemand kan my lewe van my af neem nie, ek lê dit af op my eie. En daarom kan die kind van die Here, in die voorbeeld wat Christus ons gestel het, kan ons nou lewe en sê, weet wat, ek het absolute vrede. Ek lewe in die nuwe koninkryk, waarvan God in beheer is. Die nuwe koninkryk het aangebreek met Jesus Christus wat in hierdie wêreld ingekom het en die Messiaskap kom vervul het 'n nuwe koninkryk aangebreek. Die ou is verby. Die wêreld daar buitekant lewe onder die heerser van hierdie wêreld, die Satan. Maar die kind van die Here lewe onder die beheer van die nuwe koninkryk. Ons is hier. Daar gaan 'n dag aanbreek wanneer Jesus Christus gaan terugkom, wanneer ons dit in die volheid gaan hê. Is nie amazing nie? In die volheid hê. Gaan lees die laaste gedeeltes van Openbaring 21 en 22 en sien wat gebeur as ons in die hemel kom. Hoe dit wat nou hier plaas net absoluut in volle plaasvind as ons die oomblik is ons in die hemel kom. En daarom is die kind van die Here iemand van absolute vrede. Het jy absolute vrede in hierdie oomblik? Wat in jou lewe is besig om jou vrede te steel? Wat is dit wat besig is, en ek bid dat die Heilige Gees vir jou sal wys, wat is dit wat jou vrede steel in jou lewe? Waar is jou vrede geplaas? In jou man se salaris? In jou salaris? In jou grade? In jou familie? In jou vriende? In die regeerders van Suid-Afrika? Een of ander land? As jou vrede en enigiets buitekant Christus is, gaan die Satan elke liewe dag in jou lewe jou vrede kom steel. Die oomblik as ons die evangelie verkondig vir die wêreld daar buitekant. Die oomblik as ons dit bereid is om te doen, gaan ons alles behalwe vrede hê in hierdie wêreld. In terme van hoe die wêreld ons gaan behandel. Maar binne dit alles, met al die storms, wat besig is om te woed rondom ons besig om die evangelie te vertel, en die storm woed rondom ons, en mense is vir ons kwaad, binne dit alles stap ek. En ek weet, op my bootjie, is die Almagtige teenwoordig. En as hy bepaal het, dan moet nou rustigheid wees. Dan sal dit so wees. Maar solank as wat ek op daai boot is, het ek die vrede te midde van die storm daar buitekant. Amen. Kom ons buig ons hoofde. O Here, ons het baie keer bely dat ons as Christene lyk soos die wêreld. Ons hardloop rond asof ons soos 'n afhoender met sy afkop rondhardloop met niks en geen betekenis nie en al wat uitspuit is maar net bloed. En daar's 'n leegheid binne ons omdat ons soos die wêreld begin dink het. En ons vrede word bepaal deur mense, deur geld, deur besittings. Deur wat mense van my dink en wat mense van my sê. In plaas daarvan dat ek besef, Here Jesus, U het gekom en vrede bewerkstellig tussen my en die Vader. Wat 'n ongelooflike ding het plaasgevind. En U het kom woning maak in my Vader, Seun en Heilige Gees en daarom op my boot is daar vrede. Want dis God se boot.
en nie myne nie. En ek kan in die wêreld instap, Here, wetende dat wat ook al plaasvind, U is in beheer. En wat 'n kruis ook al vir my voor lê, U is in beheer daarvan. Want ek is meer as oorwinnaar deur Hom wat vir my krag gee. Hiervan is ek verseker, dat geen dood, geen engele, geen bose magte, nie hoogte of diepte of enigiets anders in die skepping my kan skei van die liefde wat daar is in Jesus Christus ons Here. Met my God loop ek 'n bendestorm, spring ek oor 'n muur,